En dit is hoe dit lyk as 'n rivier afkom. Hier kom hy. Ja, hier's hy sien. Flip is baie water. Al daai plante is onder gaan help. Wow. Yes, dit is die beste sighting vir die dag, hè? Yes, Johan, hè? Jy sien julle nou 'n groot kiel. Wie wil gaan deur hardloop en terug hardloop? Nee. Ek kyk vir die waterkaart. Ek gee jou 50. Wie te soort word? Ja. As jy vir my 50 rand sal gee, gaan ek dit doen. Julle, dis 'n belewenis. Kyk toe. Oh, hoe kom dit? O, plante. Dit is plant. Okay. Die plante disipeer. Ja. Julle. Kijk, daar is die paadjie besig om te verdwyn in die water. Die spoorpaadjie aan die linkerkant is amper weg. Kijk al. Ja. Oor hy water, hè? Alles kom baie in verrotte. Die mense mag nie voor maak nie. Skop baie weet wanneer dit gebeur. Kijk, hier kom hy. Jo. Dis actually super. Dis baie water, hè? Wowie. Wow. Julle. Hoe kom dit? Wow. Kijk eens zo. Yes. Over. Genade. Oh my sister, al gaan die plante. Al gaan die gras. Maar dit is baie erger in persoon as op die foon, maar. Yes. Dit is gras, hè? Ek kom daar. Jo, julle. Chicky, hierdie ding gaan opstoot, as jy dit sê. Hier kom dit daar op. O, Jesus. Wow. Ja, ek sien die water daar. Ja. Al die pyl wat wat nou af wat hier. Ja, my word nou wedding, wedding. Ja. Ja. Ons gaan gelyk met die. Ja. Die kans het ons so gemakker gemaak. Nee, kom die water al op. Kijk, dan gaan hy opstoot. Sien al waar. Hier kom hy. Wat is dit? Wat die bal? Ek denk ons moet huis toe gaan. Ja, dis verskriklik baie water, julle. Jy gaan hardloop om te haal. Jo. Dit is stomp wat hier afkom. Yes, see, this is amazing. Daar sit nog 'n